Hi, welkom by vandag se potgooi. Ons kyk vandag na Dinsdag 24 September se les, getiteld Die vroue by die graf. Ons lees weer vandag Markus 16 vers 1 tot 8. En toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jakobus, en Salome speserye gekoop om hom te gaan salf. En baie vroeg op die eerste dag van die week, net na sonop, kom hulle by die graf. En hulle sê vir mekaar, Wie sal vir ons die steen voor die opening van die graf wegrol? En toe hulle opkyk, sien hulle dat die steen weggerol was, want dit was baie groot. En toe hulle in die graf ingegaan het, sien hulle 'n jong man met 'n lang wit kleed om, aan die regterkant sit, en hulle het baie geskrik. En hy sê vir hulle, moenie verskrik wees nie, julle soek Jesus die Nasareener wat gekruisig is. Hy het opgestaan, hy is nie hier nie. Daar is die plek waar hulle hom neergelê het. Maar gaan sê vir sy disippels en vir Petrus, dat hy voor julle uitgaan na Galilea, daar sal julle hom sien soos hy vir julle gesê het. Toe gaan hulle hastig uit en vlug van die graf af weg, en bewing en ontsetting het hulle aangegryp, en hulle het vir niemand iets gesê nie, want hulle het gevrees. Vandag sal les konsentreer op hoe die vroue gereageer het op die oop graf en die boodskapper wat hulle vertel het dat Jesus opgestaan het. Dit is nie 'n vreemde gedagte dat hulle uit die veld uitgeslaan was oor hierdie onverwagte nuus nie. Sekerlik sou dit enigeen van ons ook geskok het. Maar hier sien ons dat hulle hierdie nuus met niemand gedeel het nie, minstens nie in die begin nie. Markus het vele male genoem waar Jesus mense aangesê het om sy identiteit of 'n spesifieke genesing geheim te moet hou, nie aan ander te vertel nie. Behalwe vir die bose geeste, sien ons eers in die middel van die boek, waar Petrus herken dat Jesus die Christus is. En nou hier sien ons weer 'n swyging. Die keer van skok en vrees, dalk vrees hulle dat die ander hulle sal uitlag, of beskuldig van laster of fanatisme. Ons weet toe die disippels die nuus die eerste keer gehoor het, hulle dit nie geglo het nie. In môre se les sal ons sien dat hierdie stil soeye net tydelik was. Want ons lees in vers 20, die heel laaste vers van hierdie evangelie, maar hulle het uitgegaan en oral gepreek, en die Here het saamgewerk en die woord bevestig deur die tekens wat daarop gevolg het. Amen. Is daar 'n tyd om te swyg en 'n tyd om te praat? Hoe weet ons wanneer om te swyg en wanneer om te praat? Vader, mag ek asseblief vrylik praat wanneer ek moet getuig, en swyg wanneer my stil soeye tot u eer sal dien. In Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam geluister het. Tot volgende keer. Godsryke seën.